Goeiemôre familie en baie welkom by ons tweede week van lyding. In hierdie week bespreek ons so 'n bietjie die tema van belydenis. En ons ontdek 'n bietjie wat die waarde van belydenis is en wat die betekenis ook natuurlik hiervan is. Baie van ons het al gehoor dat daar verskeie forme is van belydenis en die een is natuurlik die belydenis van ons skuld. Maar daar's ook 'n ander tipe belydenis en dit is die tipe belydenis wat ons van hoor in Matteus 16. Jesus is saam met sy disippels en hy praat so 'n bietjie met hulle en hy vra hulle, wie sê die mense is die seun van God? En baie van die disippels antwoord Jesus en sê, party sê dis Johannes die Doper, ander sê weer dit is Elia of een van die ander groot profete. En Jesus vra hulle toe weer en sê, wie sê julle is die seun van God? En Petrus antwoord Jesus en sê, Here, U is die seun van God, die almagtige Vader. En Jesus antwoord Petrus om te sê, Petrus, op jou is die rots waarop ek my kerk sal bou. En hierdie tipe belydenis is nie net 'n belydenis wat 'n persoon soos Petrus die kerkvader gemaak het of die begin persoon van die beweging van Christus nie. Hierdie belydenis wat Petrus aan Jesus gee, wat Jesus na verwys as die hoeksteen van die kerk wat hy onder homself sal bou, is 'n tipe belydenis wat die mense van Christus volg. Nou, die belydenis, as jy mooi luister, is nie net ietsie wat sê dat ons erken Jesus se bestaan nie. Dit is 'n belydenis waar ons erken wie Jesus is. En daarom is dit die hoeksteen of die rots waarop hy sy kerk sal bou. Nou hierdie rots, hierdie getuienis en hierdie belydenis van Petrus, wat ons almal as 'n groot Christelike familie volg in vandag se tyd, is regtig 'n erkenning dat die vermoë van Jesus om ons te verlos werklik daar is. Aan die ander kant is dit ook 'n erkenning dat Jesus homself kom vereenselwig het met ons situasie, dat hy homself kom gelyk maak het met die mensdom. En daarom kan ons 'n stuk vreugde en 'n stuk vrede beleef in hierdie getuienis. Dit is die rots, dit is die hoeksteen waarop Christus sy kerk bou. En elkeen van ons het dan so hierdie belydenis in ons hart. Ek het al baie gehoor waar mense vir my sê, Dominee, ons sukkel met ons geloof, ons sukkel om by die kerk uit te kom, ons sukkel om Bybelstudie te hou saam met die gesin by die huis. En dan het ek hierdie groot dryf in my om net vir mense weer te herinner aan wie Christus is. Nie hulle self nie. Dat mense moet terugkeer na hierdie rots waarop Christus sy kerk gebou het. En dit is die belydenis dat Jesus Christus die seun van God self is. En dat hy weet waardeur jy gaan, en dat hy vir jou 'n voorbeeld gegee het van iemand wat die hart van God uitleef in hierdie wêreld. Iemand wat die karakter van God uitstraal in hierdie wêreld. En dit is my pleit vir elkeen van julle, is om te besef dat ons belydenis lê nie net in 'n groot groep wanneer ons dit saam sê nie, maar ook in elke liewe persoon se hart, om te weet dat Jesus Christus die seun van God is, die almagtige Vader, en dat daarop die rots is waarop die kerk gebou is. Mag elkeen van julle deel vorm van hierdie rots. Mag elkeen van julle die kerk uitdra in jou daaglikse lewe, nie net wanneer jy tyd het daarvoor nie, maar dat dit 'n deel van die essensie word van wie jy is. Dat jy dit mag bely
met jou mond dit wat jou hart glo. Dat Christus die Vader is, wat saam met jou hierdie pad stap. 'n Pad wat hy baie goed ken, en met al die uitdagings wat jy dalk het, verstaan waardeur jy gaan. Liewe familie, in hierdie week waar ons belydenis vier en waar ons daaroor nadink en 'n bietjie daaroor bid en gaan lees, mag ons ook verstaan dat dit alles gaan oor Jesus, nie net onsself nie. Mag julle in hierdie week Jesus se nabyheid beleef, mag julle daarop uitgaan om hom na te volg in julle daaglikse dade. Gaan wees 'n lewendige getuienis van die belydenis dat Jesus Christus die Seun van God is vandag en ook so vir die res van die week. Kom ons bid saam. Ons almagtige Here en Hemelse Vader, Here, ons wil vir U loof en prys en dankie sê vir die ongelooflike mense wat hier in Rooikraal hulle tuiste gemaak het om hierdie rots wat U is te gaan uitleef as belydenis. Here, dat hulle elke dag U nastreef en dat hulle weet U lewe in hulle harte. Here, as ons ooit wonder hoe om 'n goeie verhouding met God te kweek en hoe om nader aan God te beweeg, dan stel U dit vir ons so duidelik in die woord. Volg my. Here, mag ons U dan so volg. Mag ons 'n lewende belydenis wees, die rots waarop U kerk bou. Ons bid dit in Jesus se naam alleen, die mooiste naam wat ons ken. Amen.